Hartelijk welkom aan elke persoon wat saam inskakel op hierdie video. My persoonlijke wens vir jou vandag is dat jy in 'n gejaagde wêreld waar ons konstant van punt A na punt B toe beweeg, 'n oomblik sal kan neem om rustig te raak, om 'n bietjie asem te skep en jouself voor die Here se voete te positioneer. En of jy nou by die huis sit en of jy by die werk is en vinnig 'n paar minute het wat jy dalk middagete eet, wil ek hê jy moet nou rustig raak en die wyse waarop ek graag sal wil begin is om 'n toetrede lied te speel. En as jy wil luister, as jy net wil sit en na die woorde wil luister, jy is meer as welkom, maar ook as jy gemaklik is om saam te sing, as dit is wat jy graag sal wil doen, maak dan so. Ons fotum vanoggend kom uit Eksodus 19 vers 18 tot 19. Die rede hoekom ons hierdie lees aan die begin van die erediens is, omdat ons iets wil vasvang van die God wat ons aanbid. Ons wil sê hoekom ons hier saam is as mense om te aanbid. Wie is die God wat ons aanbid en hoekom is dit die moeite werd om hom te aanbid? In Eksodus 19 vers 18 tot 19 staan daar: Die hele berg Sinaï het in rook gestaan, omdat die Here 'n vuur daarop neergedaal het. Die rook het opgestyg soos rook uit 'n oond. Die hele berg het hewig geskud en die geluid van 'n ramshoring het algaande baie harder geword. Moses het gepraat en God het hom met 'n donderslag beantwoord. Daarom groet ek julle in die naam van die God wat die berge laat skud, in die naam van sy seun wat die dood vir ewig oorwin het, en in die naam van die Heilige Gees wat in die beste en in die slegste tye altyd saam met ons is. Ek vra dan nou dat waar ook al jy is, eien daai spasie aan jou toe. Gee jouself die geleentheid of jy wil staan of jy wil sing. Doen dit, wat ook al jy mee vrymoedig voel, maar kom ons sing lied 2 en 4 as 'n loflied aan hierdie Here.
Voordat ek in vanoggend se teksgedeelte inbeweeg, wil ek graag net so 'n bietjie agtergrond gee en ek voel dit is veral belangrik omdat ons hier besig is met 'n psalm. Want daar is nie net die geloofsaspek of die konteks wat daar binne in 'n rol speel nie, maar ook die rede hoekom hy is soos hy was en hoe hy gebruik was deur mense. En die spesifieke psalm wat ons vandag gaan doen is Psalm 114. En die eerste ding wat opmerklik is of belangrik is om te weet, is dat Psalm 113 tot 118 by verskillende Joodse feeste saam gelees is. Hulle het bekend gestaan as die Hallel. En elkeen van hierdie psalms is 'n verskillende lofprysingspsalm. Die enigste doel van hierdie psalms is om God se naam groot te maak. En hulle was vernaamlik verbind aan die Paasfees. En daarby saam is Psalm 114 en 115 in die LXX wat die Septuagint is en ook in die Vulgaat, die Latynse vertaling van die Bybel en dan die Septuagint wat die Griekse vertaling van die Hebreëse Bybel of die Ou Testament is. En die rede hoekom hulle besluit het om hierdie Psalm saam te sit daarbinne is omdat Psalm 114 die Here prys. Hy sê hoe ongelooflik die God van die Exodus is. En dan samehangend is 115 se doel om te sê, weet jy wat, alle ander gode is absoluut niks. Hulle het geen krag nie, hulle is net basies hol simbole. En die kontras wat die twee psalms saamskep is eintlik ongelooflik. Om te dink die een hef ons God so hoog op en die ander een sê alle ander gode is absoluut niks. Nou, hierdie spesifieke psalm was op die 8ste dag van Paasfees gelees en Paasfees in daardie tyd beteken dit is word gevier wanneer lente op pad is. Dit is wanneer hulle na 'n lang tyd van droogte, wanneer hulle nou gaan plant het, verwag dat daar reëns gaan kom. En hierdie psalm het dan soveel vir hulle beteken vir die blote feit dat dit so hoopvol is en dit bevestig dat God redding bring en dit laat daai hoopvolle toon dat God wel weer redding sal bring. Die belangrikste deel van hierdie psalm is egter dat dit die Exodus herinnering oproep, selfs in generasies wat nooit die Exodus gesien het nie. 'N paar generasies aan daarvan af sien ons dan dat die psalm poog om hierdie herinnering op te roep sodat dit lewendig bly want dit is so deel van die Jode en die Israeliete se identiteit gewees. Met hierdie in gedagte wil ek dan 'n oomblik neem om net rustig te raak en die oë te sluit en onsself voor te berei vir die woord van die Here, deur 'n gebed. Kom ons sluit die oë. Liewe Here, dankie dat ons hierso saam kan wees. Nie saam fisies voor en by mekaar nie, maar saam in ons geloof waarin ons U prys. Ons vra dan lei ons nou waar ons op 'n tipe van 'n avontuur gaan om U woord te verken en te hoor wat U vir ons te sê het. Maak ons rustig en maak ons ontvanklik, nie vir mense kennis nie, maar vir U ongelooflike insig wat U vir ons wil deel. Amen. In Psalm 114 staan daar: Toe Israel uit Egipte weggetrek het, die huis van Jakob weg van die volk met die vreemde taal, het Juda God se heiligdom geword, Israel sy magsgebied. Die see het dit gesien en gevlug. Die Jordaan het teruggeduins. Die berge het gebokspring soos ramme, die heuwels soos lammers. Wat gaan met jou aan, see, dat jy vlug? Jordaan, dat jy terugduins. Berge, dat julle soos ramme bokspring en heuwels soos lammers. Sidder aarde voor die Heer, voor die God van Jakob, wat die rots verander in waterryke vleiland, die vuursteen in 'n waterfontein. Soos ek gesê het, is hierdie psalm 'n gedig
En daarom wil ek wegspring deur eers te kyk na die wonderlike beeldspraak wat binne hierdie psalm vasgevang is. Ons sien sulke ongelooflike beeldryke taal en die rede hoekom dit daar is, gaan juis ook ten doele om die herinnering op te roep van die Exodus verhaal, want dis so maklik om 'n storie te vergeet wat langdradig word en nie kort en bindig is nie, maar hier sien ons dat soveel stylfigure gebruik word, soveel mooi idiomatiese taal gebruik word om daai herinnering vas te vang. En wanneer ek daaraan dink, dink ek aan in ons kinderdae. Ek weet nie of enigiemand anders met hiermee kan assosieer nie, maar daar was daai spesifieke rympie: meneer van as, my jas sal u nie pas. En die ironie is dat in vandag se tyd dit eintlik nou maar net sal sê meneer van as, my jas sal u nie. En dit eindig maar bindig, want Pluto is nou nie meer 'n planeet nie, maar hierdie rympie het dit vir my as kind moontlik gemaak om te weet wat is die planete in ons sonnestelsel. En dis omdat dit op so 'n unieke manier toegepas word en dit is belangrik om hierdie in gedagte te hou wanneer ons hierdie Psalm lees, want dit is ook wat die Israeliete probeer doen het. En die wyse waarop hulle te werke gegaan het was eerstens deur die gebruik van klomp verskillende sinonieme of herhaling van woorde. Ons sien berge teenoor heuwels en ons sien ramme en lammers en die see en die Jordaan. Ons sien al hierdie dinge wat amper dieselfde is, maar herhaal word om 'n punt te bewys. Ons sien ook hoe Psalm 3 en 4 essensieel net herhaal word in vers 5 en 6. En daar's klein verskille in die klem lê op 'n ander plek, maar die motief bly dieselfde. En daarby saam sien ons dan ook personifikasie en vergelykings hier binne. Ons sien hoe menslike eienskappe, wat nou personifikasie is, ons sien hoe menslike eienskappe gegee word aan dinge wat nie lewe nie. Ons sien hoe die see terugduin soos 'n mens wat afgestorm word deur iemand anders. Ons sien hoe die berge spring soos diere. Ons sien al hierdie lewendige beskrywings wat die prent so helder in jou kop maak. En ons sien dit juis in hierdie psalm, want hulle wou gehad het mense moet dit kan onthou. Daarby saam is daar ook retoriese vrae. En hierdie gaan meer, dit word gebruik as 'n tipe van 'n uittarting. Hierdie retoriese vrae wat gevra word aan die natuurelemente. En met hierdie stylfigure in gedagte wil ek dan hê ons moet begin om te kyk na wat hierdie teksgedeelte vir ons probeer sê. Eerstens fokus dit op 'n God van bevryding. Die hele Psalm vertel die verhaal van die Exodus in 'n kort en digterlike manier, maar die klem lê op 'n God van bevryding. 'n God wat kom en Israel red van die Egiptenare. Hy red hulle wel nie net van die Egiptenare af nie, maar hy laat selfs die waters van die see vir hulle pad maak. En vir die Israeliete sou hierdie nog meer beteken het as vir dit vandag vir ons beteken. Dis klaar ongelooflik om te dink hoe die see net uit die pad uit gaan, hoe 'n hele rivier uit die pad uit gaan sodat mense op droë grond deur kan loop, maar vir die mense in hierdie tyd was die see 'n simbool van chaos. Alles wat duister en donker en onbekend was, was in die see. Die onderwêreld se poorte was in die see. As jy diep genoeg afswem, eindig jy in die onderwêreld op. En daarby saam was daar ook hierdie verhaal gewees wat die Kanaaniete gehad het van hulle god Baal wat gekom het en met die see geveg het, die god van die see, en dit was 'n striweling en Baal het éventueel oorwin. Maar die Israeliete maak 'n punt om te sê, weet jy wat? Jou god moes beklei het teen die see in jou mitiese verhaal
Ons God het werkelijk die see net uit die pad uitgevee. Die see het nie teen God beklei nie, dit het nie weerstand gebied nie. Dit het net pad gegee vir God, toe hy sy mense wil laat deurloop. Dit is so kragtig hoe chaos niks beteken vir God nie. God werp dit net een kant in sy almag en dit staan vernederd voor hom. Ons sien dan ook 'n God van wonders in hierdie gedig. Ons sien hoe God redding bring of bevryding bring deur wonderwerke te doen. Weereens vlug die see voor God, soos wat dit by die Rooi See of by die Dooie See gebeur het, die Rooi See en die Riet See, soos wat die see oopgemaak het daar voor God, is die ongelooflikste wonderwerk. En so ook toe hulle met die verbondsark deur die Jordaan loop, het hulle op droë grond deurgeloop. En daarby saam sien ons ook hoe God die berge laat skud. Die foto wat ons gelees het, is waarskynlik waarna hier verwys word. Toe Moses bo op Sinaï was, God die hele berg laat skud het in sy teenwoordigheid. Die berge wat 'n simbool was van stabiliteit, waar ons in die Nuwe Testament ook sien hoe Jesus sê, as jy die geloof het van 'n mosterdsaadjie, sal jy hierdie berg laat beweeg, want die mens het gesien, berge skuif nie. As 'n berg is waar hy is, hy gaan nie beweeg nie, hy gaan nie skud nie. Maar God skud hierdie berg. En dan nader aan die einde sien ons dan ook hoe God water uit 'n klip uittap. Die ongelooflikste wonderwerk, hoe 'n klip wat solied is en daar niks daar binne is, anders as nog klip nie, kom daar water uit. God maak feitelik fonteine uit hierdie water, uit hierdie klippe uit. Dit is nie net 'n paar druppels nie, dit is genoeg vir almal om van te drink. Dit is die God van wonders wat ons aanbid en waarvan ons lees binne hierdie Psalm. Ons sien dan ook 'n God van vernuwing. Toe die Israeliete in Egipte was, het God gesien hoe sy naam verneder word. Hoe die Egiptenare eintlik net glad nie omgegee het wie Jahwe is nie. Hulle het net gedink, weet jy wat, ons is sterk, ons is net diskant gode onsself, die Farao is 'n god in sy eie wese. En ons sien hoe God se naam net rarig afgebring is deur hierdie mense. Maar God verheerlik homself dan. En hy vernuwe sy volk van 'n groep mense wat heeltemal verbuister is in 'n land. Selfs al is hulle al generasies daar, het hulle nie identiteit daar binne gehad nie. En God ruk hulle daarby uit en hy sê, julle is nou my volk. En saam met dit verheerlik hy ook homself. En is nie net die Egiptenare wat verneder staan met hulle stryd waans in die Rooi See nie. Dit is die hele skepping. Wanneer God hernuwing bring, skud die magtigste goed in die skepping. Die berge ruk, hulle bewe, die see gee pad voor hom. Die hele skepping word verneder wanneer God besluit om homself te verheerlik. Dan sien ons ook hoe hierdie Psalm eindig op 'n hoopvolle toon. Ons sien hier so in die laaste verse in vers 8 waar daar staan: Bewe aarde as die Here verskyn, as die God van Jakob verskyn. Hy wat rots in waterkuile verander, harde klip in fonteine. Ons sien hoe die wonders nie eindig by die Jordaanrivier nie. Dit eindig nie by die Rooi See of by die berge wat skud nie, maar God help ook sy mense om hulle water te gee vanuit letterlike klip. En dit gee ook hierdie hoopvolle toon van belofte, soos ek gesê het, hierdie mense, wanneer hulle dit gelees het, generasies aan, het hulle gehoop op reën, sodat hulle oes nie moet misluk nie. Hierdie is so hoopvol om te weet, ons God kan hierdie dinge doen. En die enigste vraag wat ek dan het is,
Wat kan hierdie psalm dan beteken vir ons as Christene in die paastyd? Want, soos wat ek hierdie psalm gelees het, sien ek soveel parallelle aan die Israeliete en hulle situasie en ook dit waardeur Christene gegaan het en die pad wat Jesus Christus gestap het. Want die mensdom het deur hulle eie eksodus gegaan. Dit was nie 'n magtige koninkryk van Egipte of 'n see wat voor hulle gestaan het nie. Dit was die ewige stryd wat nog langer aangegaan het as die eksodus teen die sonde en teen die dood. En hierdie geveg wat ons gesien het, het 'n klimaks bereik. Ook in Paastyd, ironies genoeg, waar Jesus aan die kruis gesterf het, waar die laaste tree van Exodus en ook die eerste tree begin het met die see waardeur hulle moes gaan en geëindig het met die Jordaanrivier wat hulle moes oorsteek. Is dit nou nie meer 'n fisiese rivier wat ons moet oorsteek nie, maar die ewige groot gat wat lyk asof dit nie oorgesteek word nie van die dood. En dis nie droë grond waardeur ons loop nie, maar is 'n kruis waarop ons loop. Want Jesus Christus het dood gegaan en in sy sterwe het daar nog groter wonders gebeur as 'n see wat uitmekaar uitskuif sodat mense kan deurloop of berge wat ruk. Nee, ons sien letterlik hoe die dood alle mag verloor. Die grootste vyand van die mens beteken niks meer nie. Hoekom? Want Jesus Christus is nie net gekruisig en het nie net gesterf vir ons sonde nie. Maar die grafsteen is weggerol en Jesus was nie daar nie, want hy het opgestaan. Jesus het opgestaan en die dood oorwin. Dit is 'n ewige belofte vir my en jou dat die sonde en die dood nie meer krag het oor ons nie. Die dinge wat ons angs gee, die dinge wat ons bang maak, die dinge wat vir ons onsekerheid in die lewe gee, het nie meer mag oor ons nie. Die dinge waar ons skaam kry, het nie meer mag oor ons nie, want Jesus het ons vrygekoop daarvan af. En daarom is ons net soos die Israeliete regtig soveel ryker in Psalm 114. Want net soos wat hulle deur die Exodus gegaan het en lank gesukkel het om bevryding te kry en God deur wonderwerke hulle gered het, is ons ook deur Jesus se wonderwerke gered. Soveel so is hierdie wonderwerk ook net nog groter, want God self het vir ons dood gegaan, maar hy het ook opgestaan. En so is ek en jy ook bevry. Met hierdie in gedagte wil ek dan die wil van God lees. En vandag kom dit uit Spreuke 3 vers 5 tot 6. Vertrou op die Here met jou hele hart. Op jou eie insig moet jy nie staat maak nie. Ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie reguit maak. Daar kom net een ding uit hierdie uit Psalm 114. Uit Jesus se kruisverhaal en ook uit hierdie klein gedeelte in Spreuke kom daar een ding: vertrou op die God van wonders. Daar word nie van jou verwag om groot wonderlike dinge self te doen nie. Daar word nie van jou verwag om die wêreld te verander nie. Daar word slegs van jou verwag om op God te vertrou. Wanneer angs en nood naby kom, wanneer 'n pandemie of ander siekte of 'n familielid wat swaar trek, finansiële probleme, wanneer hierdie goed naby aan jou kom, onsekerheid oor werk wat jy nie weet waar gaan jy werk kry nie, wat jy nie weet waar kom jou volgende maaltyd vandaan nie, vertrou op die God van wonders. Want net soos wat hy die Israeliete vrygemaak het, net soos wat hy die mensdom vrygemaak het van sonde en dood, so
is hy vandag nog steeds in sy almag by jou. Al wat jy moet doen, is vertrou op hom. Hy sal voorsien. Ek vra dan nou dat ons 'n oomblik sal neem, daar waar ons sit. Maak toe jou oë, bring al jou angs, al jou nood, al jou seer, bring dit voor God. Maak toe jou oë, praat met die Here en luister na sy stem. Mag dalk nie 'n donder weer oor die berge kom nie, maar die Here wil met jou praat. Kom ons neem 'n oomblik van stilte. Ons God en hemelse Vader, as mense het ons soveel dinge wat ons op 'n daaglikse basis gespanne maak, laat stres, wat ons kwaad maak, wat ons seer maak. Ons is so faalbaar en swak. En daarom vra ons Here, neem hierdie angs, neem hierdie vrees, neem hierdie woede, neem alles wat op ons harte is. Vat dit by ons. En in vertroue op U, gee ons dit en ons weet, U weet wat om daarmee te doen. En ons weet U is die enigste een wat vir ons werklik verlossing en bevryding en rustigheid kan bring. Ons bely groot en heilige naam, Here. Amen. Ek vra dan nou juis dat ons 'n oomblik sal neem om 'n belydenis van ons geloof te doen. Voel vry om saam deur hierdie belydenis te praat. Waar daar staan vee, is dit vir voorganger en gee, is dit gemeente. Praat jou gedeeltes, praat die hele ding as jy wil. Kom ons bely ons geloof aan die Here. Toe die mensdom nuutgebore is, 'n wêreld van duister verdryf is deur lig. Toe het die Heilige Gees binne ons kom woon. God het kragtig in ons kom werk. Die mag van die sonde was deurdrenk deur die lig. Dit het weggesweld. Vrees het geskit van angs. Die dood het verwelk soos 'n wilde blom. Die verderf is soos grassade verwaai. Waarom sonde vlug jy voor die lig? Vrees, waarom lewe jy? Dood, hoekom verval jy in jou eie lot? En verderf, om watter rede dryf jy nutteloos in die wind? Vlug duister voor die leë graf van Jesus Christus. Hy wat lewe bring uit die dood, wat sonde verdryf deur genade. Kom ons sing dan nou 'n lied vir die Here. 'n Lied wat sê hoe ongelooflik groot hy is en hoe hy altyd daar is as ons net op hom vertrou. Kom ons sing liedboek 509.
Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie en snags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Amen.